Die Vrystaat se enigste roller derby span, bekend as die Venus Vixens, het mekaar woensdag aand in 'n jellybad gepak. Hulle het dit gedoen om fondse in te samel sodat hulle nuwe skaatse kan aanskaf. So girls, are you ready? Yeah! Over to you. Dis verskriklik glibberig, want ek het nie gedink dit gaan so dik wees nie, en dis moeilik om te beweeg. Die gewone jelly kan jy nie gebruik nie, want ons het nie so baie water of 'n yskas nie. Hierdie is jelly bath, met 'n G, jelly bath. Dis wat jy in kinders se badwater en water gooi en dan word dit nou dik. Mense het hierdie idee van jelly wrestling as hierdie, you know, sex. Julle, jy weet, bikinis en kaal, whatever, maar dit is nie so nie. We're just having fun. That's what it's about. Dit is baie reëls. Ek bedoel, jy kan nie krap nie, kan nie byt nie, kan nie hare trek nie, jy kan nie iemand om die nek, jy weet, vas. As jy sien iemand sukkel, klim af. Jy weet, net om dit veilig te hou. Ons moet fun hê, maar dit moet veilig wees.